Hallo almal, in hierdie video gaan ek jou help met jou eindeksamen voorbereiding. Ek bespreek die Gauteng 2024 vraestel 2 se vraag 3. In die diagram hieronder is P die punt min 912, Q is die punt 99 en R is die hoekpunte van driehoek PQR. M is die middelpunt van QR, met ander woorde, daai lyn is so lank soos daardie lyn, en N, dit is hierdie ding daar in die middel, is 'n punt op PM in die tweede kwadrant. Let wel, hy's nie in die middel nie. Die vergelyking van QR word gegee deur 2y minus 3x plus 9 is gelyk aan 0. So ons het QR se vergelyking. Die inklinasiehoek van QR is theta. Onthou, inklinasie is die hoek tussen die lyn en die positiewe x-as gemeet in 'n antikloksgewyse rigting. Wat is die vraag? 3.1 bereken die koördinate van M, die x-afsnit van lyn PM. Goed. Met ander woorde, daardie gedeelte. Nou ja, wat het ons? Ons het die vergelyking van daardie lyn en ons weet mos, vir 'n x-afsnit maak ons y 0. So daarom kan ons nou gaan en sê 2y minus 3x plus 9 is gelyk aan 0, dis die vergelyking, en dan in y se plek, want x-afsnit maak y 0, maak ons vir y 0. Dan is 2 maal 0 is 0, en daar bly oor min 3x plus 9, die 9 loop oor, deel met min 3 beide kante, en ons sien dat die x-koördinaat is 3. Maar wat wil hulle weet? Die koördinate van M, so daarom moet jy nou net byvoeg, M is die punt 3, 0. Vraag 3.2 vra, bepaal die vergelyking van PM in die vorm y is gelyk aan mx plus c. Nou goed, eerste dinge eerste, daardie is lyn PM. So ons gaan nou sy vergelyking bereken. Dan, onthou jy van die vorige vraag, het ons mos nou M se koördinaat uitgewerk, en dit is die punt 3, 0. So nou gaan ons PM se vergelyking uitwerk. Nou die eerste ding wat ons kort, is ons kort 'n helling, 'n gradiënt van die lyn PM. En daar het ek nou vir die helling se formule neergeskryf. En dan het ons mos nou eintlik 2 koördinate. Nou goed, ek gaan sommer vir jou hierso skryf. Ons het hier by punt P, as jy op die skets kyk, gaan jy sien, dit is die x by P, dit is die y by P. En dan hierso, dit is die x by P en dit is die y by P. En dis nou waaraan ek aan hierdie getalle gekom het. Die y by P is 12 minus die y by M is 0 oor, en die y by P, ek bedoel die x by P is min 9 en die x by M is 3. Maar nou is dit min 3 want daar is mos nou die min in die formule. So as jy daardie dan nou uitwerk, dan sien jy die gradiënt is min 1. En ek is nou nogal half bly dat hy so om is, want 'n lyn wat so gradiënt het, is negatief, 'n negatiewe gradiënt. Goed, terug, ons wil PM se vergelyking bereken, daarom gaan ons nou die formule y is gelyk aan mx plus c gebruik, en ons kort 'n koördinaat om in te vervang, om c se waarde te kry. So ons vat sommer die punt min 9 en 12, wat uit 'n x en 'n y bestaan. En ons weet nou uit die vorige vraag of gedeelte dat m se waarde is min 1 en in y se plek het ek 12 vervang en in x se plek het ek min 9 vervang. En nou gaan ek net vir c oplos. Daarom kry ek, hier sê ek min 1 maal min 9 is plus 9 en nou gaan die plus 9 oorloop, hy word min 9 en c se waarde is 3. Maar jy kan nie daar stop nie, want die vraag het gevra, gee die vergelyking van PM. Daarom moet jy nou net gaan en sê, y is gelyk aan min x plus 3. Hierdie vraag nommer 3.3 vra,
bereken die grootte van hoek theta. En hulle het mos vir ons in die begin gesê dat theta is die inklinasiehoek van die lyn RQ. En onthou nou, om inklinasie te kry, is dit 'n vergelyking, m is gelyk aan tan theta. So ons kort m die helling of die gradiënt. Hoe kry ons dit nou? Ons lyn QR se vergelyking is gegee as daardie, maar hy is nie in standaard vorm nie. Standaard vorm beteken y is gelyk aan mx plus c. En hoekom wil ons dit weet? Sodat ons kan die getal, die koëffisiënt voor x, dit is die helling. So, kom ons skryf hom gou in standaard vorm. Ons laat die min 3x en die plus 9 oorloop en ons deel die 2 weg oral. So, met ander woorde, jy gaan sê deel met 'n 2, deel met 'n 2, deel met 'n 2. Nou weet ons y is 3 op 2x min 9 op 2. En nou weet ons m, ons gradiënt, is 3 op 2. Dus in ons formule, tan theta is gelyk aan m, kan ons nou vir m invervang, 3 op 2. En ons gaan nou die hoek vir theta, die inklinasiehoek bereken. En hoe doen ons dit? Ons gaan met ons sakrekenaar sê second function tan 3 op 2. En ons sien ons hoekie is 56,31 grade. Vraag 4 sê nou vir ons, toon aan dat B gelyk is aan 3 minus A indien B, N en M kolineêr is. Nou goed, kom ons gaan gou na die skets toe. Kyk op die skets, sien jy vir P, N en M, daardie 3 punte lê op dieselfde lyn. En hulle lê op die lyn PM. En ons het mos PM se vergelyking. So wat ons kan doen, is ons gaan nou daardie punt AB, dit is N, gaan ons nou vat en ons gaan hom in die lyn se vergelyking vervang, want ons weet dat PM se vergelyking uit een van die vorige vrae het ons mos bereken, is y is gelyk aan min x plus 3. So, onthou nou, dis 'n koördinaat. So die x-koördinaat is A en die y-koördinaat is B. So binne in die vergelyking, nou in y se plek gaan ons B vervang en in x se plek gaan ons A vervang. En wat sien jy? Hulle wou hê ons moet wys dat B gelyk is aan 3 minus A. Ons het nou dat B gelyk is aan min A plus 3. So al wat jy doen is jy gaan daai twee omdraai. Dus kan jy sê B is gelyk aan 3 minus A. So hulle het eintlik net getoets of jy verstaan dat wanneer punte kolineêr is, dat daardie punt N woon eintlik op daardie lyn. Vraag 5 sê, vervolgens, bepaal die waarde van A en B indien NQ se lengte 5 wortel 5 is. Nou onthou nou, die oomblik as jy die woord vervolgens sien, dan weet 'n mens gebruik die antwoord van die vorige som. Nou goed, skielik praat hulle van 'n lengte NQ wat 5 wortel 5 is. So stem jy met my saam, ons kan die afstandsformule gebruik. Daar het ek hom nou vir jou gegee. Onthou hy woon op die formuleblad en jy moet hom nie verkeerd afskryf nie. Nou goed, die afstand van NQ, of die lengte eerder, is mos nou 5 wortel 5. En nou kyk nou, ons weet N se koördinaat is AB en ons weet Q se koördinaat is die punt 9, 9. So daarom die x2 is dan A minus x1 is daardie 9 plus y2 is dan B minus y1 is dan 9. So, en verstaan jy waar hierdie kwadraat nou vandaan kom? Ons wou van die vierkantswortel ontslaa raak, so ons het beide kante gekwadreer. Nou kan jy sê 5 wortel 5 gekwadreer, ek gaan dit sommer hier skryf. 5 wortel 5 gekwadreer beteken
'n mens kwadreer daardie 5 kwadraat is 25, en as jy daardie 5 kwadreer wat onder die wortel is, dan val die wortel weg en hy word net 5. En dan kan jy sê 25 maal 5 is 125. So daarom sal jy dan aan die linkerkant, nou gaan ek dit vir jou wys, hierso 125 kry. Nou goed, ek wil vir jou sê, ons het nou 2 veranderlikes hier, ons het vir A en ons het vir B. So wat ons kan doen, onthou jy uit die vorige vraag, het ons mos nou gesê, dat B se waarde was 3 minus A. So nou gaan ons hier, waar ons vir B sien, gaan ons nou 3 minus A in vervang, sodat ons hele vergelyking net die veranderlike A is, sodat ons hom kan oplos. Want ons kan hom nie oplos as daar 2 vergelykings is, 2 veranderlikes is nie. Goed, so ons volgende stap, jy vang nou waar 125 vandaan gekom het, nou kan ons sê, hierso, A minus 9 beteken A minus 9 maal A minus 9, en as jy dit uitvermenigvuldig, dan kry jy A kwadraat minus 18A plus 81, en dan wat hier gebeur het, hier het ek nou net eers dit stadig gedoen en gesê, 3 minus 9 is min 6, en daar is die min A. So, in die volgende stap het ek nou net al daardie net neergeskryf, en eers hierso gedoen min A min 6 en min A min 6. En as jy mens dit uitvermenigvuldig, dan kry jy A kwadraat plus 12A plus 36. Goed, nou gaan ek gelyksoortige terme bymekaar tel. So ek kan sê, 125 links, A kwadraat plus A kwadraat is 2A kwadraat. En dan kan ek sê, kom ek verander my pen se kleur, hierdie ene, minus 18A plus 12A is min 6A. En dan die konstantes, die getalletjies, dan kan ek sê plus 81 plus 36 is plus 117. So nou is hy al amper mooi om te wil faktoriseer. Wat pla is die 125, so hy loop oor, hy word minus 125, en dan kry ek op die ou einde 'n 0 hier, en 2a kwadraat minus 6a, want 117 minus 125 is min 8. Nou kan ek faktoriseer, so of ek kan die kwadratiese formule gebruik, as ek nie hierdie kan faktoriseer nie, maar wat ek gedoen het, is ek het sommer regdeur met 'n 2 gedeel, en ek kry 0 is a kwadraat min 3a min 4, want hierdie ene kan mos nou baie maklik faktoriseer. So die faktore sal wees a minus 4a plus 1, en ek kry a is gelyk aan 4, of a is gelyk aan min 1. So ek het nou 2 waardes vir a. Onthou, ons wil 'n waarde vir a en b gekry het. So nou as jy na die skets kyk, kan jy sien dat n is in die tweede kwadrant, en daarom gaan ons die negatiewe a kies. A is gelyk aan min 1. En waar gaan ons nou dit in vervang? Wat van? Ons vervang dit daarin, want ons weet mos b is gelyk aan 3 minus a. So ek gaan net vir jou skryf, b is gelyk aan 3 minus a. So wat het ek gedoen? In a se plek het ek min 1 vervang. Kyk hoe ek my hakkie gebruik, en op die ou einde het ek gekry dat b is 4. Vraag 3.6. Bepaal die vergelyking van 'n sirkel met O, die oorsprong, as middelpunt, en wat deur punt R gaan. So met ander woorde, hulle sê vir ons, hier is nou 'n sirkel, en daar is hierdie, dis eintlik soos 'n deurskynende sirkel, wat hier ergens is, hy gaan so lyk, en daai punt O is die middelpunt van die sirkel. Met ander woorde, OR, jammer dat hy nou nie reguit is nie, is eintlik soos jou middellyn. Is dan eintlik die radius van daardie nuwe sirkel. Nou goed, ons moet verstaan dat 'n sirkel wat O as middelpunt het 'n formule, en dit is x kwadraat plus y kwadraat is r kwadraat, graad 10 werk. So, ons kort eintlik net 'n waarde
vir klein r kwadraat, die radius. En ons gaan nou daardie waarde kry deur in te zoom hier na lyn QR toe. Nou kyk nou. Reg in die begin het hulle vir ons gesê dat M is die middelpunt van lyn QR. So dit beteken daardie ene en daardie ene is gelyk. So R bestaan uit 'n koördinaat, die punt XY. Kom ons kyk of ons daardie twee, X en Y, as ons hulle waardes kan kry, kan ons dit hier in x² plus y² invervang om vir R te kry, die vergelyking van die sirkel. Nou waar gaan ons begin? Ons gaan werk met QR en met die feit dat M die middelpunt van QR is. So ons gaan nou eers wegbeweeg van die sirkel en net eers R se koördinaat kry. Met 'n formule. Daar's 'n formule van x van die middel is die een x plus die ander x gedeel deur 2. Daardie twee x'e, dit is die x'e wat op die punte van die lyn is. So dit gaan wees die punt, die x by q en dit gaan wees die x by r. En, kyk nou, x van die middel is 3, is gelyk aan, die x by q, dis daardie een, is 9, plus die x by r, dis x, dis wat ons wil bereken. Goed, nou gaan ons die 2 weg vermenigvuldig, vir jou wys, maal met 'n 2 die kant, maal met 'n 2 die kant, 3 maal 2, en toe het ek nou sommer die 9 ook laat oorloop, dis dalk bietjie te vinnig. Met ander woorde, 3 maal 2 is 6 minus 9 is min 3, so die x-koördinaat hier is min 3. Vir die y-koördinaat, selfde storie, y van die middel is die y by q plus die y by r gedeel deur 2. Y van die middel is 0, is gelyk aan, die y by q is vir jou gegee, is 9, plus die y by r, dis wat jy wil bereken. Weereens, kom ons skryf 'n y alleen, so ons gaan nou met 2 maal om y alleen te kry, en die 9 gaan sommer oorloop. 2 maal 0 is 0, minus 9, so y se waarde is min 9. Dit is nou die y, oepsie, min 9, jammer, daar by r. Nou goed, waartoe werk ons? Ons werk na daardie vergelyking van die rooi sirkel, wat x² plus y² is r². Dis hy. Nou, ons weet ons x en y se waardes. Ons x-waarde, die x daar by r, is min 3, want dis mos 'n punt op die sirkel, plus en min 9 is die y-waarde, want dis die punt op die sirkel, is gelyk aan r². Min 3 se kwadraat plus 9, min 9 se kwadraat is 81, is r², 9 plus 81 is 90. 90 is r². En moenie nou die vierkantsvoordeel trek nie, want as jy die vierkantsvoordeel trek, dan kry jy die lengte van die radius. En dis nie wat jy wil hê nie, jy wil r² hê. Dus kan jy sê, die vergelyking van daardie sirkel is x² plus y² is 90. 3.7. Kyk nou. Die skerphoek tussen lyne QR en die lyn met die vergelyking y is gelyk aan mx plus 4 is 45 grade. Bepaal die moontlike waardes van m. Met ander woorde die helling. Nou gaan jy vir sê, juffrou, maar nou waar is nou hierdie lyn? Y is mx plus 4. Dit is 'n nuwe lyn wat nie op die oorspronklike skets is nie. Nou kyk gou hierso. Hier aan die regterkant met die blou lyn het ek nou vir jou 'n lyn ingeteken. Y is gelyk aan mx plus 4. So hy kan miskien 'n positiewe helling hê, maar plus 4 is die y afsnit. So daarom het ek daardie vir jou ingesit. So dit kan of daardie lyn wees, of dit kan 'n negatiewe helling wees. So kyk die rooi lyn hieronder. Sien jy, daar is 'n rooi lyn met 'n negatiewe helling en daar is die 4, die y afsnit. Nou ek gaan nou weer sê, hulle sê die skerphoek tussen lyne QR en die lyn met daardie vergelyking. So daar vind jy nou daar's Q, so daar's QR, so sien jy daar is 'n hoek van 45 grade en jou denkbeeldige lyn y is gelyk aan mx
plus 4, so daardie is 45, of as jy nou dalk jou lyn so getrek het met 'n negatiewe helling, daar is die skerphoek tussen QR en jou lyn. Y is gelyk aan MX plus C. En ons gaan nou daardie helling M gaan ons nou bereken. Maar gaan op die volgende skyf, ek gaan dit apart doen. Goed, ons werk nou met daardie skets. So hierdie blou lyn is nou Y is gelyk aan MX plus 4. Dis daardie ene. So ons gaan nou M bereken, want ons wil die skerphoek tussen die lyne bereken. Nou goed, kyk nou wat gebeur hierso. Stem jy met my saam? Laat beta die inklinasiehoek wees van die lyn Y is gelyk aan MX plus 4. Daar sien jy hom. Inklinasie, die hoek tussen die lyn en die x-as gemeet in 'n antikloksgewyse rigting. Daarom kan jy nou gaan en sê, beta plus 45 grade is 56,31. Waar kry ek nou dit? Kykie, beta plus 45 grade is gelyk aan daardie ene. Sien jy wat het gebeur? Die rede is, die buitehoek van die driehoek is gelyk aan die som van die teenoorstaande binnehoeke. Dus kan jy nou sê, beta is gelyk aan 11,31. So ons het nou daardie hoek 11,31 grade. En wat het ons gesê? Ons het gesê, beta is 'n inklinasiehoek. So nou kan jy gaan en sê, M is gelyk aan tan beta, en beta is 11,31, en nou gaan jy nie weer sê shift tan nie, jy gaan net sê gewone tan 11,31, en dan kry jy M, die gradiënt, die helling, is dan 0,2. Met ander woorde, daardie enetjie, 0,2. Nou, as ons besluit het, ons helling gaan negatief wees, soos in hierdie lyn, Y is min MX plus 4. Ons kan sê 4, want ons weet die y-as dit is 4. Nou goed, nou gaan ons maar weer sê, kyk, laat beta die inklinasiehoek wees van die lyn, Y is gelyk aan MX plus 4. So nou is beta daardie hoekie. Nou kyk nou mooi. Ons kan sê dat beta is gelyk aan 45 grade plus 56,31. Ok, stop. Kan jy, ek wil vir jou mooi wys hierso. Kan jy sien dat daar die twee hoeke daar, daai lyne vorm reg oorstaande hoeke. So daardie groen hoek is so groot soos daardie hoek. Met ander woorde, hierdie ene gaan nou hier indruk is 56,3. So beta is dan daardie 45 grade plus die 56,3, en hoekom is dit? Die buitehoek van die driehoek is gelyk aan die som van die teenoorstaande binnehoeke. Daarom kan ons nou sê 45 grade plus 56,31 gee vir ons 101,3 grade. En nou is ons weer by M is gelyk aan tan beta, dis die inklinasiehoek. So jy sê doodgewoon tan 101,31, en ons antwoord, ons gradiënt M is gelyk aan min 5. Dankie dat jy na my video gekyk het. Aan die linkerkant heg ek vir die volgende vraag van hierdie vraagstel aan. Dit is ook analitiese meetkunde. En aan die regterkant gaan jy sien, het ek vir jou 2 playlists aangeheg. Die een is die graad 11 analitiese meetkunde en die ander een die graad 12 analitiese meetkunde.